dink ons het die stadium bereik waar ons nou die wet van vraag kan definieer. En jy gaan sien, in ons definisie van die wet van vraag, gaan ons van die beginsel van die Ceteris Paribus beginsel gebruik. Ek weet, dit klink 'n bietjie groot, maar ons gaan hierdie beginsel bietjie nader bekyk en bepaal wat beteken dit. As ons dit eers klaar gedoen het, dan sal ons in staat wees om die wet van vraag ook in simbole neer te skryf.